Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag en week saam met julle te kan begin met 'n woord. In 1 Korintiërs 2 vers 14 lees ons dat die natuurlike mens, hy het nie die gees van God in hom nie. Hy beskou dit as dwaasheid en dan kan hy nie verstaan maar hoekom dinge is soos wat dit is nie, omdat hy nie die gees van die Here in hom het nie. Kind van God, het jy jou al op 'n plek gevind dat dinge lyk vir jou, dit lyk reg, wonderlik en alles, maar dan is daar iets wat dit nie so wonderlik maak of wat dit so wonderlik is nie. Dan natuurlik kry jy weer jouself wat iets nie goed lyk nie en jy's bang, maar op die ou einde is dit wat dit vir jou moes wees. Kind van God, as ons ook lees, hierdie vers wil vir ons sê, hoe belangrik is dit om 'n gees van onderskeiding te hê, om te onderskei tussen die gees en die vlees? Want baie keer sal mense na jou toe kom en vir jou iets vertel, en ongelukkig maak ons dan dadelik ons eie gevolgtrekkings, ons maak 'n besluit en dit kom alles neer op invloed. Maar ons besef nie dat daai invloed kan verkeerd wees ook. Invloed kan ook reg wees. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons 'n gees van onderskeiding moet hê. My boetie en sissa, ek het ook baie lank daarmee geworstel. Maar ek kan vir jou een ding sê, dit is uiters belangrik om te weet wanneer iets opreg is en wanneer iets nie opreg is nie. En dis nie altyd maklik nie. Dis regtig nie altyd maklik nie. Maar dit is waar die Heilige Gees intree. Vir ons lei, vir ons rig, vir ons teregwys. Want baie keer sal mense vir jou hierdie mooi goed vertel, hierdie mooi woorde bring. En dan op die ou einde besef jy, maar dit was net vir jou gesê om iets van jou te kry, om 'n punt te maak, of om jou negatief te beïnvloed. Al is dit sulke mooi woorde. Nou, dan kry ons nou ook mense wat jou waarsku teen iets. Maar as jy dit nie self gaan uittoets nie, dan sal jy nie weet, maar is dit reg of is dit nie reg nie? En weer eens is die gees van onderskeiding so belangrik, wat ons moet toepas in ons lewens en wat ons moet voorvra. Kind van God, dit is wat ek vandag met jou wou deel. Dis 'n kort woord, maar ek dink ek het die punt gemaak van dit is belangrik dat ons 'n gees van onderskeiding moet hê, want daar gaan net soveel dinge vir jou sin maak in jou lewe, wanneer ons 'n gees van onderskeiding het. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam. Baie van ons sukkel met 'n gees van onderskeiding, veral as ons verskillende stories hoor. Liewe Here, wanneer daar verskillende dinge gedoen word, verskillende dinge oor ons pad kom, ons weet nie altyd nie. Moet dit so wees, moet dit nie so wees nie. So ek bid, liewe Here, dat elke een van ons sal nader aan U, nader om 'n gees van onderskeiding te soek, om 'n gees van onderskeiding te vra, in Jesus naam, liewe Here. En so sal dit ook ons verhouding met U versterk, en sal ons ook so sensitief wees vir U stem, en weet, wanneer is dit U wat praat, en wanneer is dit die vyand. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag verder hê. Sterkte vir julle week. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd. Tot môre toe. Totsiens julle.